'Cause when we see you, we find strength to face the day. Ja, sê goeiemôre aan almal. Môre aan almal wat ek nog nie gesien of gegroet het nie. Lekker om julle te sien. Prys die Here. Ons het 'n heerlike koue winter. Sien die 1 Junie is winter, né? Dis die amptelike begin van winter, so hy moet bietjie koud wees. Maar ek sê vanoggend vir Marlies, ek sien uit na die 21ste Junie, want dan is dit die langste nag en die kortste dag, en dan draai die son om, dan is daar weer hoop vir ons, laat die somer kom weer. Prys die Here, maar ek geniet daarom die winter ook. Daar's 'n paar dingetjies wat lekker kan wees, soos byvoorbeeld ek kan nou onder die heater staan terwyl jy 'n bietjie ver is. Prys die Here vir dit. Nou ja, kom ons gaan saam bid. Vader, ons kom vanmôre na U toe in die magtige naam van Jesus, die naam bo elke naam, die soetste naam wat daar is, Here. Vader, ons dankie vanmôre dat U hier is deur U Heilige Gees, Here. Heilige Gees, U is welkom vanmôre in hierdie plek, Here. Vader, dankie dat ons vanmôre net kan inkom en U naam kan kom groot maak, Here. Dankie dat U ons harte kom warm maak met die naam van Jesus, Here. Vader, ons dankie dat ons vanmôre net in U teenwoordigheid kan kom tyd spandeer, Here. Vader, ek dankie dat U vanmôre met elkeen van ons sal kom deel, Here. Met elkeen van ons sal kom praat, Here. Father, we just want to open up ourselves this morning. Ons wil onsself net kom oopmaak en sê, Heilige Gees, vanmôre soos wat U wil, Here. I surrender myself to you, Lord. I want to live for you. I want you to be my all in all this morning, Lord. Ek wil hê U moet die Heer wees, Here. Ek wil hê U moet God wees vanmôre. Ek wil hê U moet Vader wees vanmôre, Here. Vader, U kom net vanmôre in, and we just want to acknowledge you and honor you and give you the highest place this morning. Here, ons wil U die hoogste eer vanmôre gee, Here, wat U naam toekom, want U is die naam bo elke naam vanmôre. U is God oor alles, Here. U is die skepper, U is die Alfa, U is die Omega, Here. U is die een wat alles begin het. U is die een wat gesê het, U sal volbring dit wat U begin het, Here. En Vader, ek dank U dat U vanmôre, Here, sal volbring dit wat U in elkeen van ons se lewens begin het, Here. Dankie vir die wonderwerke wat U in ons lewens doen. Dankie vir U grootheid in ons lewens, Here. Dankie vir U liefde oor ons lewens. Dankie vir U genade in ons lewens, Here. Dankie, Here, dat U 'n plan het, Here. Vader, ons dankie vir U wonderlike liefde oor ons wat ons net kom ontvou vanmôre, Here. Ons dankie vir U wonderlike teenwoordigheid, Here, wat ons net vanmôre kom omvou in hierdie plek, Here. Ons wil vanmôre net kom uitbundig sê, Here, ons is lief vir U, Here. Ons eer U vanmôre, Here. Father, we cannot live without you. We need you, Lord. We need you. Ons het U nodig, Here. Meer as enigiets anders in ons lewens sal ons vanmôre kom erken, Here, dat ons U nodig het. Here, ons het U meer nodig as ons volgende hartklop, Here. Ons het U meer nodig as ons volgende asem, Here. Ons het U meer nodig as ons volgende ete, Here. Ons het U meer nodig as enige iets in ons lewens. We need you, Lord. Ons het U vanmôre, Here. Ons het U vanmôre nodig. And thank you, Father, that you have just come. Dat U net vanmôre deur die Gees kom, Here. En Vader, die woord sê dat ons nie na U kan kom as U ons nie eers getrek het nie. Maar Here, dankie dat U Gees vanmôre, Here, elke van ons trek, Here. Dankie, Here, dat die voorhangsel vanmôre geskeur is en U ons uitnooi en te sê, kom na my toe. Almal wat bemoeid en belas is, kom vanmôre na my toe. Here, dankie dat U die gewer is van die brood van die lewe, Here. Dankie dat U vanmôre gesê het, hy wat dors het, kom drink van my en jy sal nooit weer dors nie, Here. We just want to come and thirst after you this morning, Lord. Ons dors vanmôre na U, Here. Ons loof U en ons eer U. Ons kom gee vanmôre hierdie diens oor aan U, Here. We say thank you, Lord. Dankie, Heilige Gees, soos wat U lei vanmôre, Here. In Jesus naam. Hey. Ons moet onsself gereed maak, dat ons nog baie tye van verkoeking in die teenwoordigheid van die Here sal spandeer. Wanneer ons werklik waar sal deurbreek
in die allerheiligste. En is in daardie atmosfeer van God se teenwoordigheid waar niks onmoontlik is nie. Begin om 'n liefde te kweek vir die teenwoordigheid van die Here. Ons probleem is, ons is altyd haastig. En miskien kan ons op 'n plek kom waar ons bietjie minder haastig is en sê, Here, net 'n bietjie tyd in die teenwoordigheid, net nog 'n bietjie meer. Prys sy naam vanmôre. Môre 'n bietjie met ons gesels oor hoe lyk wedergeboorte. Wedergeboorte is die vertrekpunt van my verhouding met die Here, wanneer ek tot wedergeboorte kom. Jy sien, ek kan in 'n Christelike huis groot geword het, of ek kan 'n lidmaat van 'n kerk wees, maar dit beteken nie dat jy is wedergebore nie. En dit beteken nie noodwendig dat jou pad is hemel toe nie. Johannes 3 vers 3 sê Jesus antwoord sê vir hom, dis vir Nikodemus, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie, want uit die vlees gebore is, dis jou natuurlike geboorte, wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. So my gees moet gewederbaar word. Jesus het ons nie geroep om Christendom as ons godsdiens te aanvaar nie, maar om volgelinge van Christus te word. Om wedergebore te wees is 'n lewensveranderende ervaring. Die lewe vir Christus, of gaan ek maar net deur emosies? Doen jy net die aktiwiteite, of het jou lewe getransformeer? Wedergeboorte is nie 'n religieuse aktiwiteit nie. Dit is 'n radikale transformasie wat in jou hart en in jou gees gebeur. Jou lewe met die krag wys van 'n herskepte hart. Lewe ek regtig vir Christus, of doen ek net die aktiwiteite? So wat beteken die woord wedergeboorte in die Grieks? Wat is die betekenis daar? It is to be begotten from above. It literally means that there must be a transformation from God in your life. Dit is 'n geestelike geboorte waar die Heilige Gees jou herskep. Nou net so min as wat ek aan myself geboorte kon skenk, net so min kan jy ook jouself wederbaar. Jy kan nie jouself wedergebore nie. Dit is 'n wonderwerk van God wat in jou lewe gebeur, wedergeboorte. 2 Korintiërs 5:17, daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. So my geestesmens is geherskep en het nuut geword. Ek is wedergebore wanneer die gees van die Here binne in my kom woon. Wanneer ek my rug op die wêreld draai, Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker, dan kom die Heilige Gees en ek kom doen 'n wonderwerk in my lewe en ek word geherskep en die gees van die Here kom woon binne in my. Wanneer jy wedergebore word, kom jou begeertes en jou prioriteite en jou lewe in lyn met God se wil. Hoe weet ek wat is sy wil? Dis in sy woord. Ja, dit is 'n proses, groeiproses waar ek al meer in lyn, my lewe in lyn begin word met Christus, maar daar's hierdie drang in my lewe, dat dit gaan nie meer nou oor my nie, maar dit gaan nou oor hom. Dit gaan nou oor Jesus. Jou lewe moet verander nadat jy Jesus aangeneem het. Jy kan nie net soos die wêreld lyk nie.
Jy sien, ek sê altyd, if you stood trial for being a Christian, would there be enough evidence to convict you? Mense moet Jesus in jou kan sien. Wedergeboorte is ook nie brandversekering nie. 'n Paar van julle sal dit nou vang. Dis 'n veranderende lewe. Sien, party mense wil net die Here aanneem, want ek wil nie hel toe gaan nie. Wil brandversekering uitneem. Nee, ek is lief vir hom. Ek neem hom aan. My lewe gaan nou oor hom. Dis 'n veranderende lewe. Jy sien, toe Paulus, wat toe hy nog Saulus was, die Christene met soveel ywer vervolg het, nadat hy sy Damaskus ervaring gehad het, en Jesus aan hom geopenbaar is, en Paulus tot wedergeboorte gekom het, was hy heeltemal 'n ander mens na dit. En jou wedergeboorte, moet vir jou eie Damaskus ervaring wees. Wanneer ek na myself kyk, en ek besef dat ek het 'n verlosser nodig. Galasiërs 5:22, maar die vrug van die Gees is liefde, en blydskap, en vrede, en lankmoedigheid, is geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Jy sien, wanneer ek tot wedergeboorte gekom het, dan kom hierdie vrug van die Heilige Gees, wat ons in Galasiërs 22 kry, kom na vore in my lewe. Die mense by die vrug van die Gees in jou lewe sien. Maar as jy nog vasgevang is in die werk van die vlees, dan moet ek myself ondersoek en sê, Here, is ek wedergebore. Galasiërs 5:19, en die werk van die vlees is openbaar, naamlik oorspel en hoerery en onreinheid, ongebondenheid. Ongebondenheid is om sonder enige beheer of beperkings te lewe. Afgodery. Ons dink almal nie, maar ek buig nie voor 'n beeld nie. Maar enigiets in my lewe wat belangriker is as Jesus, is afgodery. Towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid. Ja, ons vermelens is nou maar so, of ons van 'n merwes is nou maar so. Nee, jy mag nie toornig wees omdat dit nou maar in jou familie loop nie. Want jy's nou deel van 'n nuwe familie. Jesus se familie. Naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap. Dronkenskap hoort nie by 'n kind van die Here nie. Brassery en dergelike dinge. Met ander woorde, sulke tipe van goeders. Waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. So as ek nou tot wedergeboorte gekom het, hoe lyk wedergeboorte in 'n kind van die Here se lewe? 'n Wedergebore kind van God ervaar dat hulle harte hulle veroordeel as hulle sondig. Johannes 16 vers 8 sê, en as hy kom, sal hy die wêreld oortuig, dis die Heilige Gees, as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel. Dis as ek 'n kind van die Here byvoorbeeld my meer verloor of vuil taal gebruik, of enigiets waaraan jy nou kan dink, dan praat die Heilige Gees met my. Maar as ek nog gemaklik kan sondig, sonder om aangekla te voel, dan moet ek my hart ondersoek. Nadat Dawid die hele gedoente gehad het met Batseba, skryf hy in Psalm 51 vers 3, hy sê, wees my genadig, o God, na u goedertierenheid delg my oortredinge uit, na die grootheid van u barmhartigheid. So Dawid is baie bewus van sy oortreding. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. As ek 'n wedergebore kind van die Here is dit my hart om te sê, Here, reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge, so ek ontken dit nie, ek ken sy oortredinge, en my sonde is altyd deur voor my. Teen u alleen het ek gesondig. En dis nog 'n ding wat ons moet besef. Wanneer ek sonde doen, is dit nie noodwendig die ou se goed wie ek gesteel het, ek teenoor hom gesondig nie. Nee, jy teenoor God gesondig.
Teen U alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in U oë, sodat U geregverdig kan wees as U spreek, rein as U gerig hou. Hy sê, verberg U aangesig vir my sondes, en delg uit al my ongeregtigheid. En hier is 'n baie mooi skrif, wat elkeen van ons se hart moet wees. Skryf Dawid, hy sê, skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in my binneste van my 'n vaste gees. En dan sy grootste begeerte in vers 13, verwerp my nie van U aangesig nie, en neem U Heilige Gees nie van my weg nie. Ons moet so versigtig wees, om nie die Gees van die Here te bedroef nie. Tweede eienskap, waarna ek moet kyk in my eie lewe, as 'n wedergebore kind. 'n Wedergebore kind van God, het 'n liefde vir God se woord. Die Heilige Gees gee ons 'n honger na sy woord, en voed ons daarmee. Die woord is vir ons rigtinggewend, dit stig ons, dit vertroos ons. Hebreërs 4 vers 12, want die woord van die Here is lewend en kragtig. Wanneer ek baie keer die woord bestudeer, en dis nie vir my lewe nie, dis sommer net woorde, dan moet ek sê, Heilige Gees, wil U nie hierdie woord vir my kom lewend en kragtig maak nie. Sien, daar's krag in die woord. So hy sê, die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en dring deur tot skeiding van siel en gees en gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegting en die gedagtes van die hart. So wanneer ek die woord bestudeer, dan toets ek my hart aan die woord. En die woord is lewend en kragtig om my te verander. Sien, as jy nie tyd in God se woord spandeer nie, vra hom om 'n honger na sy woord in jou te plaas. Maar jy en ek moet self die dissipline kry om God se woord te vat. Derde eienskap van 'n wedergebore kind van die Here. 'n Wedergebore kinders van God het 'n begeerte en 'n drang om saam te kom met ander kinders van die Here. Ons noem dit fellowship. En wanneer jy wedergebore word, word jy deel van God se familie. In Hebreërs 10:24 sê hy, en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. In die Engels sê hy, and let us consider thoughtfully how we may encourage one another to love and to do good deeds. Ek kan jou nie encourage as ek nie by jou is nie. As ons nie saamkom nie, hoe moet ek jou encourage? Dan die volgende versie, wel bekend wat die woord praat oor samekoms. Hy sê, en laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim, so sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en dis te meer na mate julle die dag sien naderkom. Moet nie die onderlinge byeenkomste versuim nie. Die woord gee ons 'n opdrag om by mekaar te kom. In Handelinge 2 lees ons ook van die vroeë kerk, sê, en dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met mekaar en eenvoudigheid van hart geniet. Terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk, en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Hoekom wil ons so graag by mekaar kom? Jy sien, dieselfde gees wat in my woon, woon ook in jou, en daarom wil ons by mekaar kom. Nou die dag toe ek in Belito was, van julle die foto gesien, het ek so vir 'n jong manne gebid. Hulle was sendelinge gewees uit Argentinië uit. En onmiddellik,
I felt the same spirit. So dit maak nie saak waar hy Christene is nie. Watter land hy? Hy kan in 'n moslemland wees, in 'n hindoe land wees, in 'n boeddhiste land wees, maar as die gees van die Here in hom woon, en ons kom by mekaar, en dan deel ons dieselfde gees. En dis hoekom dit vir ons so lekker is, om saam met kinders van die Here by mekaar te kom. As jy eerder in isolasie wil lewe, of jy voel geen koneksie met ander gelowiges nie, is dit miskien tyd om jou hart te ondersoek. En ek weet, ek preek nou for the converted, soos hulle sê. Maar dit gaan op YouTube wees, so jy daar in YouTube, as jy dink, jy kan net YouTube kerk bywoon, nee, die woord sê, kerk toe gaan, kry vir jou Bybelse kerk. Interessant waar die kerk vervolg word, en kerke ondergronds moet ontmoet, met die wete, dat as hulle gevang word, kan hulle gemartel word, vir jare toegesluit word met harde arbeid, selfs die doodstraf ontvang. As daar nou 'n groep mense is, wat 'n verskoning het, om nie by mekaar te kom nie, sal jy hulle in Noord-Korea kry, of selfs in China kry, en in baie ander moslimlande kry, maar ten spyte van die bedreiging van geweld en die erge gevolge daarvan, is hulle gedring in hulle harte om met ander gelowiges by mekaar te kom. Baie toevallig, ek het hierdie reeds in my woord gehad, en gistermiddag, toe gaan sit ek daar voor die TV en gaan YouTube toe. En dis nie my feed nie, dis sommer maar net die algemene feed vir guests. En wat kom op? Vroukie wat 15 jaar in Noord-Korea tronkstraf gekry het, omdat sy 'n kind van die Here was en haar gevang het. En hoe sy uitgekom het, maar wat sy gedeel het. En hoe hulle as 'n kerk, as daar 'n rooi serp sê sy op 'n sekere manier op 'n draad hang, dan beteken dit die byeenkoms is afgestel. En as 'n sambreel lê op 'n sekere manier teen 'n muur, dan beteken dit die venue het verander. En nooit 2 keer het hulle op dieselfde plek by mekaar gekom, die ander kere is dit in ou mynskagte, en ander kere is dit in die bos, en ander kere is dit in 'n ou fabriek, en so het hulle maar hulle self rondgeskuif, heeltyd met die wete, ek kan enige oomblik gearresteer word. En interessant, die marteling waarvan sy vertel het, dat sy so gemartel was, dat die dokter gesê het, wel, as jy haar nog verder wil interrogate, gaan jy haar eers met 3 dae gee om te herstel. Anders gaan sy dit nie maak nie. Maar ons, wat in lande bly, wat ons by mekaar kan kom, sonder enige van daardie tipe dreigemente, is maklik vol verskonings. Is dit nie eintlik 'n aanklag teen ons nie? 'n Wedergebore kind van die Here wil graag saam met ander kinders fellowship. Wedergebore kinders van die Here bid. Gebed is nie net versoeke nie, maar dit is gemeenskap met God. In Lukas 15:16 gee Jesus onsself 'n voorbeeld, waar hy sê, maar hy, dis nou Jesus, het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. As Jesus moes bid, hoeveel te meer nie ons nie. Gebed is ook 'n tyd waar ek stil word en God vra om met my te praat. Is jou gebed dalk net 'n ritueel wat jy gou wil oorkry? Dan moet jy dalk eerder jou hart weer ondersoek. Griekse woord vir bid beteken onder andere to search out, om te soek. By any method, specifically in worship or prayer, by implication to strive after, to ask, to beg, to beseech, to desire, to inquire, to get, to make inquisition, to procure, to make request, to require, to seek for. Dis nou 'n mondvol. Maar al wat dit sê is soek die Here. 1 Timoteus 2 vers 1
In die eerste plek vermaan ek dat smekinge, gebede, voorbedes, danksegging gedoen moet word vir alle mense. Vers 2. Vir konings en almal wat hoog geplaas is, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in alle godsvrug en waarheid. Bid vir hom dat hy tot bekering kom. Bid vir 'n goddelike regering, want die woord sê, sodat julle in rustigheid kan woon. Rustigheid en 'n stil lewe kan lei en in alle godsvrug en waardigheid. Dit kan ons hê as 'n goddelike regering het. So bid vir die Here en sê, Here, gee vir ons manne van God om die parlement te val. 'n wedergebore kind van God het en dra 'n las vir verlore siele. Dit breek jou hart om te sien dat mense verlore gaan en jy het 'n begeerte dat almal na Christus Jesus toe moet kom. Wanneer jy tot wedergeboorte kom en die Heilige Gees kom woon in jou, dan is wat vir God belangrik is ook vir jou belangrik, en sekerlik die belangrikste vir God is dat mense tot die reddende kennis van God moet kom. 1 Timoteus 2 vers 3, want dit is goed en aangenaam voor God ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Dis wat Jesus wil hê. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag beerwe. Dit was die rede hoekom Jesus gekom het. As jy God die wêreld so lief gehad het, en dit sy hartklop was, moet dit nie ook my hartklop wees nie. Moet ek nie ook 'n begeerte hê, dat mense tot die reddende kennis van Jesus kom nie. Lukas 19 vers 10, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. In die Engels sê, for the Son of Man came to seek and save the lost. Dit was sy rede, dit was sy missie. So wedergebore kinders van God dra las in hulle harte vir hulle familie, hulle vriende en vir ander wat verlore gaan. Jy kan nie deur die lewe gaan as 'n wedergebore kind van die Here en glad nie omgee dat mense verlore gaan nie. Dit moet jou pla. Romeine 10 vers 1, broeders, die verlange van my hart, is Paulus wat hier skryf, hy sê, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, is tot hulle redding. Dit was Paulus se hart. Dan skryf hy in Romeine 9 vers 3, sê hy, want ek sou selfs kon, hoor sy hart, ek sou selfs kon wens om ter wille van my broers, my stamgenote na die vlees, 'n vervloeking te wees, weg van Christus af. Wat natuurlik nou nie moontlik was nie. Maar Paulus sê, as ek myself kon gee, weg van Christus af, om 'n vervloeking te wees, net sodat hulle tot die reddende kennis kom, sou ek dit doen. Dis hoe ernstig Paulus was, vir hulle wat verlore gaan. Wanneer laas het jy jou getuienis of die evangelie met iemand gedeel? Johannes 4:35 sê julle nie, dit is nog 4 maande, dan kom die oes nie? Kyk, ek sê vir julle, slaan julle oë op en aanskou die lande, dat hulle al wit is vir die oes. Die oes is groot. En hy wat maai, ontvang loon en vergader vrug vir die ewige lewe, sodat die saaier en die maaier saam bly kan wees. Want hierin is die woord waar, dit is een wat saai en 'n ander wat maai. So wat sê die Here? Bring jou getuienis, praat met mense, jy saai saad in hulle lewe. Miskien besluit hulle nie onmiddellik daar en dan, hulle wil Jesus aanneem nie, maar hierdie saad het jy gesaai, die saad het jy gesaai. En eendag
dan stap daai persoon in 'n diens miskien in. En daar kom 'n uitnodiging te sê, wil jy nie jou saak met God kom regmaak nie. En op daardie dag het daardie saad wat jy miskien gesaai het, jare van tevore, het nou 'n oes opgelewer. En dan sê die woord, dan sal die saaier en die maaier albei bly wees. So moet dit nooit minag wanneer jy saad gesaai het en saad gesaai het en saad gesaai het en al het jy nie miskien onmiddellik die oes gesien van 'n vriend of 'n familielid of iemand wat tot wedergeboorte kom nie, maar as gevolg van jou saad in hulle lewe wat jy gesaai het, is daar vorentoe dalk 'n oes. Jy moet die saad saai. Ek het baie kere die voorreg om 'n uitnodiging te maak. En mense kom en hulle gee hulle harte vir die Here. Ek het die voorreg om te maai. Maar ek weet dat baie ander mense het voor dit eers gesaai. En nou kan ons albei bly wees. Bly saai. Vers 38. Ek het julle gestuur om te maai waar julle nie aan gewerk het nie. Ander het gewerk en julle het in hulle arbeid ingegaan. En dis daai voorreg waarvan ek praat. Matteus 6:19, moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel en waar diewe nie inbreek en steel nie, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Het jy God se hart vir die verlore siele? Maak jou skatte bymekaar in die hemel. Jy kan niks anders hemel toe vat nie, behalwe mense nie. Nothing else. Jy kan die wêreld se skatte hê, maar die dag as ons jou in die grond bære, vat jy niks saam nie. Die enigste ding wat jy kan saamvat, is die saad wat jy gesaai het. Miskien het jy sendelinge onderhou of iets. Jy het iets gedoen vir die Here. En mense het as gevolg van dit tot wedergeboorte gekom en hulle het ingewoon in die teenwoordigheid van God in. I love that song, ek het dit al baie vir julle gesê. Thank you for giving to the Lord. Die liedjie sê, die mense het opgekom na jou toe, gesê, you were my Sunday school teacher. En dis hoekom ek hier is vandag. Onthou jy toe jy by die braai met my gedeel het oor Jesus? Dis hoekom ek hier is vandag. Want 'n paar jaar later, toe ek in die moeilikheid was, toe onthou ek jou woorde. Dis hoekom ek hier is vandag. Waar is jou skat? Waar is jou skat? Wat is vir jou waardevol? Is die evangelie en die uitbreiding van die Here se werk jou skat? As jy sê, weet wat, ek het nog nooit, of ek het baie lanklaas my getuienis of Jesus met iemand gedeel. Miskien is dit tyd om jou hart te ondersoek en te sê, Here, gee my die boldness wat ek nodig het. Gee my die geleenthede, Here. Stuur vandag iemand oor my pad met wie ek kan praat oor Jesus. Nog 'n eienskap van 'n wedergebore kind van die Here. Hy leef vir God en nie vir homself nie.
Openbaring 4 vers 11, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for Thou hast created all things, and for Thy pleasure they are and were created. Ek en jy, dis een van daai dinge wat gecreate is for God's pleasure. Miskien moet ek net weer besef why I was created. Met wedergeboorte verander my visie, en ek leef nie meer vir myself nie, maar ek leef vir God. I understand that I was created for His pleasure. In Korintiërs 10:31, of julle dan eet of drink, of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. Dat alles wat jy doen, wat jou werk ook al is, waar jy ook al by mekaar kom, wat jy ook al doen, laat dit alles wees tot verheerliking van God. Moenie iets doen wat nie tot sy verheerliking is nie. Doen dit vir hom. Matteus 6:33, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. So my hart is om altyd eers God en sy wil te soek. My gebed is, Here, mag my lewe U verheerlik. Dit moet jou uitkyk wees op die lewe. Is jou lewe oor jou heerlikheid, of gaan dit oor God se verheerliking? Gaan dit oor wat ek wil hê in die lewe? Of gaan dit, Here, wat wil U hê? Waar wil U my gebruik? Hoe kan ek U verheerlik? Matteus 16:24, toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Het ek myself verloon, of gaan elke besluit wat ek neem eintlik maar nog oor myself? Doen alles om God te verheerlik. Psalm 139:23, Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be any wicked way in me, and lead me to the way everlasting. Ek leef 'n lewe waar ek sê, Here, ondersoek my hart. Here, ondersoek my hart. Miskien moet ek ook bid en sê, Here, ondersoek my motiewe. Is my motiewe suiwer, Here? 2 Korintiërs 13 vers 5. Ondersoek jouself of julle in die geloof is. Stel julle self op die proef, of is julle nie seker van julleself dat Jesus Christus in julle is nie, as julle ten minste nie verwerplik is nie. Paulus sê ons moet onsself gedurig deur ondersoek of ons nog op die pad is. Do I live for Him, privately and publicly? Ons lees ook in die woord van die smal pad, Matteus 7 vers 13. Gaan deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. Breed is die poort, wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind. Dit is 'n baie sad statement. Jy sien, daar is 2 ingange. Daar is 2 weë, en daar's 2 einddestinasies. Permanente eindbestemmings. Daar is nie 'n derde weg nie. Elke persoon op hierdie aarde bevind hulle self op een van hierdie 2 weë. En elke persoon gaan opeindig op een van 2 plekke.
hoe sê hulle, feit soos 'n koei. 'n Groot valse leer vandag is, there are many ways to God. Nee, daar is nie. Jy is of op een, of jy is op die ander een. Johannes 14 vers 6, Jesus antwoord en sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Die poort is nou, sê hy. Hierdie poort, hierdie hek, hierdie narrow gate waarvan die Bybel praat, sy naam is Jesus. It's the only way on the narrow road. Maar hy sê, die pad is nou. Jy sien, jy kan net deur hierdie nou poort alleen gaan. Niemand kan saam met jou gaan nie. Jy gaan alleen voor God staan. Net jy kan deur die poort gaan. Daar's nie plek vir twee langs mekaar nie. Daar's nie ook nie plek vir my eie wil om deur die poort te gaan nie. Ek moet die ou mens afstrip om deur die poort te gaan. Die ou mens moet afsterwe. Ek moet 'n totale oorgawe maak wanneer ek deur die nou poort wil gaan. Galasiërs 2:20, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Dis wat gebeur wanneer ek deur die nou poort gaan. Here, ek leef nou nie meer nie, U leef in my. Dan sê hy, die ander pad is wyd. Jy sien, op die ander pad is daar geen verwagtings van jou nie. Daar's geen opofferings wat jy hoef te maak nie. Jy hoef nie jou kruis op te neem en Jesus te volg op die breë weg nie. Ons verwag niks van jou nie. Jy hoef geen opofferings te maak nie. Maar aan die einde van daardie pad is daar 'n massiewe prys wat jy sal betaal. Die breë weg is 'n maklike weg. Dis vol van die plesiere van die lewe. Jy hoef niks prys te gee nie. Jy hoef nie weg te draai van jou sonde nie. Daar is baie op hierdie weg. Om die waarheid te sê, meeste mense is op hierdie weg, want hy sê, die smal pad min sal dit vind. Daar's baie mense om jou geselskap te hou op die breë weg. Wie is op die breë weg? Wel, hulle wat hulle self wil regverdig. Wat nog nie op die plek gekom het om te sê, Jesus, ek het 'n verlosser nodig nie. Nee, ek is dan so nice ou. Nee, ek is 'n goeie mens. Daar's baie goeie mense op die breë pad. Ateïste. Baie kerkgangers is op die breë weg en hulle weet dit nie eers nie. Twee poorte, twee weë, twee eindestinasies. En elkeen van ons hier vanmôre, en elke persoon lewend op hierdie aarde, vind hulle self of op die een, of op die ander een. Het jy deur die nou poort ingegaan, het jy Jesus jou verlosser en saligmaker gemaak, het jy weggedraai van jou sonde af, en leef jy vir hom, op die smal weg. And do you serve him out of love and not fear? Are you quick to repent? Do you repent regularly? Here sê vanoggend vir jou, gee my jou hart. Ek wou vanmôre net so 'n bietjie die woord van die Here ophou as 'n spieël vir my en vir jou.
Miskien is daar areas in jou lewe wat nog nie heeltemal in lyn is soos wat dit moet wees nie. Miskien is daar nie 'n liefde vir God se woord nie, of ek spandeer nie tyd in gebed nie. Miskien is dit areas in jou lewe wat jy vanmôre na die Here toe moet kom en sê, Here, wil jy nie 'n hartsbegeerte in my hart sit vir hierdie dinge van U nie, Here. Ek wil net weer my rigting 'n bietjie aanpas, Here, vanmôre op hierdie smal weg. Here, sit 'n brandende begeerte in my hart vir hulle wat verlore gaan. Vergewe my vir die tye wat ek indifferent gestaan het teenoor 'n verlore wêreld. My hart en my passie miskien verloor het vir hulle wat verlore gaan. Maar miskien sit jy ook vanmôre hier en jy sê, weet jy wat, Paul? Ek het nog nie deur hierdie smal weg ingegaan nie. Ek bevind myself nog op die breë pad. Ek gaan nou bid dat die Heilige Gees wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel in elkeen se harte sal praat. Vra jouself vanmôre af op watter pad is jy? Vra die Heilige Gees en sê, Here, wys my. Watter pad is ek, Here? As ek op die smal weg het ek deur Jesus ingegaan, leef ek vir hom? Of bevind ek myself nog op die breë weg? Waarvan die einddestinasie total separation of God is die helse vuur. Op watter een van die twee paaie is jy vanmôre? En as jy op die breë weg is en jy wil planne verander, wil ek jou vanmôre nooi om in te kom deur die smal weg, die smal poort. Ek jou voorstel aan Jesus. Hy wat sy lewe vir jou kom neerlê het. Hy wat op die kruis kom sterf het vir jou sondes, omdat hy jou so lief gehad het. Wil jou vanmôre nooi en sê, wie jy nie maar kom nie. I want to give you life, and life more abundantly. Lewe en lewe in oorvloed. So terwyl niemand rondkyk nie, as jy vanmôre in hierdie plek is en jy wil graag planne verander, jy wil graag deur hierdie nou poort gaan, wil ek jou geleentheid gee om net as 'n teken jou hand op te steek en te sê, Jesus, red my vanmôre. Kies vanmôre watter pad jy wil wees. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dit is tyd om 'n keuse te maak vir Jesus, om jou lewe te kom verander. Thank you, God. Worship your name. Dankie, Here. Vader, ons dankie vanmôre, Here, vir die goedheid, die grootheid en die liefde. U wat waardig is vanmôre, Here. U is vanmôre waardig. Dankie. Thank you so much, Jesus. Worthy is your name. Wie is die grote koning, heerser oor die nasies? Ons loof hom, ons eer hom, ons nooi hom, kom hier Jesus, kom.